Het is lekker voor mij om samen met u te wees. Het is lekker om te voelen, ik is welkom. Ik en mijn vrouw is welkom. En dank u voor wie jullie is. Ons is dankbaar om samen met jullie te wees en te kan deel in die woord van de Heere. Kom, maak ons harte net een oomblik stil voor die Heere. Laat die woorden van mijn mond en die oordenking van mijn hart welgevallig wees voor u aangezicht, o Heere my rots en my verlosser. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede word u rijkelijk geskenk door die krachtige inwerking van God die Heilige Geest. Amen. Nou, ons gaan nie nou verder lied sing nie, nee. Okay, ons is nou klaar gesing. Goed, ek gaan dan vir u nooi om in die woord van die Here saam met my te blaai. En ons gaan blaai na 2 Korintiërs hoofstuk 3. Ons lees saam uit 2 Korintiërs hoofstuk 3 vers 1 tot 8 en dan vers 15 tot 18. Die eerste brief van Paulus aan die Korintiërs was natuurlijk gewy daaraan om verskillende probleme in die gemeente aan te spreek. En nou kan jy sien, stap hy aan oor die geestelike lewe. So kom ons lees en dan hoor ons wat sê Paulus hier vir ons. Begin ons weer om onszelf aan te beveel? Of het ons miskien so sommige aanbevelingsbriewe nodig aan julle of van julle? Julle is ons brief, geskrywe in ons harte, geken en gelees deur alle mense, omdat julle duidelik 'n brief van Christus is, deur ons diensberei, geskrywe nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God, nie op kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart. So 'n vertroue het ons deur Christus by God. Nie dat ons uit onsself bekwaam is om iets uit onsself te bedink nie, maar ons bekwaamheid is uit God, wat ons ook bekwaam gemaak het as dienaars van 'n Nuwe Testament, nie van die letter nie, maar van die Gees. Want die letter maak dood, en daar die letter kan ek net sê, ons gaan nou sien, dit praat van die wet. Die letter maak dood, maar die gees maak lewend. En as die bediening van die dood met letters op klippe gegraveer, dit was daar die tafels waarop die Here met sy hand geskryf het, in heerlikheid was, so dat die kinders van Israel nie die oog kon vestig op die aangezicht van Moses nie, vanweer die heerlikheid van sy aangezicht wat toch moes vergaan, hoeveel te meer sal die bediening van die gees dan nie in heerlikheid wees nie. En dan vers 15 tot 18, ja, tot vandag toe, wanneer Moses gelees word, lê daar 'n bedekking oor hulle hart, maar wanneer hulle tot die Here bekeer is, word die bedekking weggeneem. Die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. En terwyl ons allemaal met onbedekte gesig in die spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Net tot sover gaan ons saam lees, kom ons verenig ons harte en ons bid saam. Ons dierbare Here, ons kom vanmorgen as een van gees en een van sin en een van siel. Kom ons na u toe. Hier is belangrike woorde vir ons gesê.
Hier is gepraat van 'n lewe deur die Gees. Hier is gesê waar die Gees is, daar is vryheid. En waar die Gees in ons lewens werk, word ons van heerlikheid tot heerlikheid verander. En ons sien dan, Here, dat U vir ons wys. Daar is nie stopplekke nie. Daar's nie stilstaan nie. Daar's 'n voortdurende vorentoe beweeg. Baie hartlike dankie vir U kosbare, geïnspireerde woord wat ons vanmôre kon lees. U het gehoor vanmôre wat is die behoeftes van ons gemeente hierso. U het gehoor wie siek is in hulle liggame. En ons wil hulle as 'n geheel vanmôre na U toe bring. Ons wil vanmôre bid dat U elkeen van hulle sal oprig, dat U Uself sal kom verheerlik in en deur hulle liggame. Ook vir mense wat nie in hierdie gemeente is nie, soos Dominee Martin, dat U ook in sy liggaam 'n wonderwerk sal doen. Ons vertrou U, Here, vir al hierdie aktiwiteite. En ons bid dat U ons gemeente hierso voorspoedig sal maak en dat ons die dingetjies kan regkry. Gee asseblief ons gemeente weer moed. Ek wil saam met hulle vir U kom vertrou vir die regte leraar wat hierheen moet kom. Die een wat U in gedagte het om hierdie kosbare gemeente vorentoe te vat. En ons wil bid, Here, dat U finansieel vir ons gemeente hier sal voorsien, dat hulle al hulle finansiële verpligtinge kan nakom, veral in die moeilike ekonomiese klimaat waarin ons leef. Maar bo alles, Here, daar is 'n ou koortjie wat sê, "Send a new touch of fire on my soul, Lord. Send it now, Lord. Touch my lips today with the living coal. Send a new touch of fire on my soul." En ek bid, Here, dat ons besield, dat ons vervuld, dat ons bekragtig hierdie diens vanmôre sal verlaat. In Jesus naam met danksegging. Amen. Nou gemeente, ons het nou 'n reeks gevolg en ek wil vanmôre nou net ons teksvers vir u noem. Ons teksvers is vers 18. En terwyl ons almal met onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, na die beeld van die Here. Van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. En daarom gaan ons tema wees, hoe om voortdurend die geesvervulde lewe te lewe. Hoe om voortdurend die geesvervulde lewe te lewe. En ek gaan dan, ons beweeg dan aan, ons praktiese benadering. Hoekom het ons 'n geesvervulde lewe? Waarom is dit vir ons nodig? En as ons die geesvervulde lewe deur die geloof bekom het, watter sin maak dit vir ons? Gaan ons dit behou? Gaan ons groei in daardie lewe? So kom ons braai praktiese benadering. U sal sien, daar is daardie man wat sy boog span en hy skiet sy pyl om 'n teiken te tref. Toe ons met Pinkster begin het, het ons vir u 'n tydlyn gewys en vir u getoon dat God 'n algehele herstelplan met die mens het
en dat hy daarmee met die mens besig is. En ek gaan dit weer vlugtig vir u wys. Die tydlyn van 'n mens se lewe en die evangelie. So daar kan ons sien die skepping of die kan vir julle die skepping en dan uiteindelik die nuwe hemel. Maar tussenin moes daar baie gebeur. En vir u en my om hierdie tydlyn die beste te benut. Ons is op daai tydlyn ook want God wil 'n doel met elkeen van ons bereik. En ons moet dit benut sodat ons waarlik tot bekering kan kom, dat ons vervul word met die Heilige Gees as ons trooster en ons hulp. En die belangrike is om voortdurend met die Heilige Gees vervul te bly. Die parasol seker nou uit my keel klim. Verskoon my stem. So, met ander woorde, ons, dit sal vir ons kos, dat ons dieper en dieper en dieper vervul sal word. En soos ons teksvers van vandag ook vir ons sê, dat ons, terwyl ons die heerlikheid van die Here aanskou, met ander woorde, terwyl ons besig is om God se heerlikheid deur sy woord en deur sy verlossing, terwyl ons dit aanskou, dan word ons kontak nie met hom verbreek nie. So ons is besig met die Here van die dinge. Ons loop saam met hom die pad. Ons hou dan voor oë dat ons onsself instel om dit wat ons so baie gekos het om by te kom, om waarlik vervul te word met die Heilige Gees, dat ons dit nie net weggooi nie, maar dat ons dit behou. En dan gebeur daar 'n wonder. Dit is nie iets wat ons probeer nie, dit gebeur. Hy verander ons. Soos die voorbeeld van Moses wat ons in die skriflesing gehad het, hy was net in die teenwoordigheid van God, maar hy het nie sy eie gesig blink gemaak nie. Dit was die Here wat sy gesig blink gemaak het. As ons tyd saam met die Here spandeer, as ons die Gees vervulde lewe lewe. Met ander woorde, as ek baie plat op die aarde kan sê, ek leef nou asof Jesus hier by my is. En in werklikheid is hy, deur sy Gees in my. Maar ek leef met daai bewussin, ek is in Jesus se teenwoordigheid, oral waar ek gaan, alles wat ek doen, dan verander sy teenwoordigheid my. Is 'n groot en 'n wonderlike voorreg. So daarom, ons wil nie daai kontak met hom verbreek nie. Onthou jy vir Samson? Ons almal weet van die sterk man. Samson was deur die Here begenadig in die Ou Testament. En die Heilige Gees het oor hom vaardig geword. En dan het hy die Filistyne lamlendig geslaan. En dan het hy groot dinge gedoen. Maar daar het 'n dag gekom dat Samson nie geweet het dat die Gees van die Here van hom gewyk het nie. En dit het gelei dat sy oë uitgesteek is en hy vasgemaak is aan 'n boom en hy moes koring maal. Hierdie sterke Samson, wat deur die Gees van God versterk was om 1000 man met 'n eselskakebeen te oorwin, verloor sy geestelikheid, sy geestelike krag. En dis nie wat ons wil hê nie. Binne in die Gees vervulde lewe groei u en ek die beste. Binne die Gees vervulde lewe behaal ons die grootste oorwinnings. Sonder dit
beleef ons die grootste neerlaag. Maar kom ons stap aan. Gaan nie vanmôre so lank preek vir julle nie. As ek die geesvervulde lewe wil behou, dan moet ek versoeking weerstaan. Dit is ons volgende punt. Weerstaan versoeking. As sê. Matteus 4 vers 1. Toe is Jesus deur die Gees weggelei die woestyn in om versoek te word deur die duiwel. Natuurlik was dit nodig dat die Here Jesus die duiwel oorwin. Reg aan die begin van sy aardse aardse bediening, sodat die res van die tyd die duiwel sal weet, maar hy is verslaan deur Jesus. Al het hy Jesus ook hoe versoek, hy is verslaan, hy het nie eintlik gesê nie. So, vol van God die Heilige Gees, word die Here versoek. En ek wil nou vanmôre ook vir u sê, u gaan ook as 'n geesvervulde persoon versoek word, en ook as 'n ongeesvervulde persoon. U is nie hoër of groter as u meester, dat u nie gaan versoek word nie. Ons is nie beter as die Here nie. Ons is nie meer bevoorreg as hy, dat ons nie gaan versoek word nie, maar versoek is 'n kwessie. Dit is voortdurend in 'n mens se lewe, want die duiwel sal probeer om jou te laat val. En as jy val, dan sê hy vir jou agterna, jy sê so en so en so, hou jou mond, want kyk, daar het jy verkeerd gedoen. Dan maak hy effektief jou mond toe. So binne die versoeking, hou u fokus in u oë op Christus wat binne in jou woon en wat reeds die duiwel oorwin het. Met ander woorde, moenie toegee nie. Weerstaan die duiwel. Leun op die Here. Verklaar aan die Here Jesus u afhanklikheid aan hom. Roep hom in. Jou situasie in om deur sy krag daardie versoeking te oorwin. Ek wil nou vanmôre vir julle sê wat 'n mens net bloot nie aan dink nie. Sê nou die duiwel versoek u. En u sê binne in die gedagte, wyk Satan. Dan gaan hy nie van jou wyk nie. Want die Satan kan nie jou gedagtes lees nie. So wat ek vir u sê is, soos die ou mense baie keer gedoen het, sê net hoorbaar, wyk Satan. In die naam van Jesus. Ek wil jou gedagte nie hê nie. Ek wil nie die verkeerde daad doen nie. Al fluister jy dit. Hy het skerp ore, hy sal jou hoor. Die Hebreërs skrywer sê, volgens Hebreërs 12 vers 2, die oog gevestig op Jesus Christus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra, die skande verag het, en aan die regterkant van die troon gaan sit het. So om versoeking te weerstaan in die naam van Jesus, is deel van die stryd en die oorwinning. Ons leef in 'n wêreld, ons is reisigers hierso. Ons is op daai tydlyn. Ons is tydelik hierso. Hierdie wêreld gaan vir ons verby. En wat gaan tel is agterna. So, om versoeking te weerstaan in die naam van Jesus is deel van die stryd en die oorwinning. Maar hoor wat sê die apostel Johannes. En ek dink, dit sluit aan by die woorde van 'n godsman wat gesê het, ons maak nie genoeg van die inwonende Christus nie.
1 Johannes 4 vers 4 sê, julle is uit God my kinders, en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is, as hy wat in die wêreld is. En ons het mos nou gesê, die wêreld is eintlik die beheer wat die Satan oor mense het. En wat in sy strikke vasgevang is. Staan vas. Trek elke dag die volle wapenrusting van God aan. Jy is nie by 'n partytjie nie. Jy kan partytjie in jou hart hou saam met die Here, maar jy is nie in hierdie wêreld in 'n partytjie nie. Jy is in 'n wêreld waar versoekings en die duiwel rondloop. Moenie probeer om jou dag in te gaan as jy nie die volle wapenrusting van God in geloof aangetrek het nie. Jy doen het so, jy sê, Hemelse Vader, ek neem vanmorgen die helm van verlossing, ek neem die swaard van die gees, ek neem die skild van die geloof, ek neem die borswapen van geregtigheid, ek neem die gordel van waarheid, ek neem die skoene vir die bereidheid, vir die evangelie van vrede, ek onderwerp my aan een, ek weerstaan die duivel. Nou is jy reg. Nou kan jy met die regte ingesteldheid jou dag ingaan, wat ook al gaan kom. Jy gaan nog steeds 'n stryd hê, jy gaan nog steeds moet sê nee vir die versoeking, maar jy gaan daar deur kom. So kom ons gaan na ons volgende punt toe. Onderskei jou gedagtes. Ek kan nie genoeg beklemtoon nie. Weet wat jy dink. 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5 sê Paulus vir die Korintiërs. Want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp, terwyl ons planne verbreek, en elke skans wat opgewerp word in die kennis, en luister mooi, en elke gedagte gevange neem, tot die gehoorsaamheid aan Christus. Die apostel Paulus, met sy bediening aan die Korintiërs, het ervaar, dat die sielevyand deur die gedagtes van die Korintiërgemeente gewerk het. Nou leer hy hulle hoe om die werk van die duiwel te oorwin. Hy leer hulle, hulle moes dit self doen, om elke gedagte van die duiwel gevange te neem. Want hy wat in hulle is, is groter as die gedagtes van die duiwel. As ek het so kan sê. En tot gehoorsaamheid aan Christus te bring. Maar om dit te kan doen, moet jy weet, die gedagte wat ek nou dink, my gedagte, dit kan wees, is die gedagte wat ek nou dink, 'n gedagte wat God my gee? Of is die gedagte wat nou hier ingekom het, 'n gedagte wat die duiwel in my kom plant? So, jy moet kan onderskei waarmee jou gedagte wêreld besig is. So met ander woorde, as jy wil onderskei, dan gaan jy in jou gemoed terug en jy sê, ek het tot bekering gekom. En toe ek tot bekering gekom het, het ek my bekeer van wat verkeerd en van wat lelik is en wat van die duiwel is. So jy het al klaar in jou eie kop, weet jy, maar ek het in my gemoed klaar gekry met die verkeerde dinge. Dit gaan jou al klaar help om te onderskei. So, as jy regtig tot bekering gekom het, wil jy nie verkeerde gedagtes bedink nie. Dus weet jy,
dat jy lankal teen dit wat verkeerd is gekies het. En as so 'n gedagte in jou wêreld inkom, dan weerstaan jy die duiwel. As 'n gedagte in jou inkom wat bots met die feit dat jy jou bekeer het van die soort versoeking wat nou na jou toe kom, weerstaan die duiwel. Weerstaan die duiwel. Hoorbaar. So, dit help nie om wat jou gedagte wêreld betref passief te wees nie. Jy moet wag staan oor jou gedagte wêreld. En net soos as jy vir as 'n kind van die Here vir die Here vra vir enige leiding, wat doen jy? Jy spits jou ore om te hoor wat God vir jou wil sê. Is dit nie reg nie? So, jy spits jou gedagte wêreld daarop om te weet die gedagtes wat nou na my toe kom, is nie van God nie. Ja, ek het ook gedagtes, maar ek kan dit onderskei. Ek verlang na my Boeta. Dis my gedagtes. As God iets op my hart lê, dan sê ek, aha, nou weet ek. Daai aha oomblik. Dan weet jy, God het met jou gepraat, jy het leiding gekry. Maar as die duiwel jou aanval, kom my op 'n baie subtiele manier, maar het bots met jou bekering. En dan onderskei jy hom, en jy weerstaan hom. So dit help, dat jy jou gedagte wêreld genoegsaam vul met die woord van God. Ons hou nie stilte tyd, omdat pa en ma dit gedoen het, of oom en tannie dit doen, of die dominee dit doen. Ons hou ons stilte tyd, dat ons vol kan word van God se woord en bewus kan wees van sy teenwoordigheid. Hoe baie het ek al gehoor dat mense sê, ek bid teen 'n plafon vas. Ek dink jy's net te haastig. Moenie so vinnig instorm by die Here en uitstorm daar nie. Raak rustig. As jy gebedstye het, en jy voel jy het nie woorde nie, vat Psalm 23 byvoorbeeld. Here, dankie dat U my herder is. Dankie dat U my neerlê langs groen weivelde. En bid daai Psalm terug, totdat jy agterkom. Nou is ek in die teenwoordigheid van die Here. En nou kan jy jou versoeke bring. So, bedink die dinge wat daar bo is. Nie wat op die aarde is nie. Lees goeie geestelike boeke. Luister goeie opbouende geestelike musiek. Voed jou brein met goeie dinge, dat jy nie tyd het vir negatiewe en verkeerde dinge nie. Ek het al gesien dat mense wat ledig is, selde gelukkig is. Hulle te veel tyd om te dink. Nou, ek sê nie, mens moet nie dink nie, want jy dink in elk geval. Maar as jy ledig is, wat het die ou mense gesê? Ledigheid is die duiwelse oorkussing, nê? Dan begin jy dink, maar daai een is snaaks met my, en daai een het my nie gegroet nie, en jy het te veel tyd om te dink. Jy vul nie jou gemoed met die regte soort dinge nie. En ja, as jy iets sou beding wat verkeerd is, ons kry nie altyd reg om ons gedagte wêreld 100% te beheer nie.
As jy iets verkeerd gedink het, bely dit daar en dan, aanvaar God se vergifnis en gaan aan. So, dit is 'n onsigbare soort van 'n abstrakte soort van stryd wat 'n mens voer om jou gedagtes te onderskei, maar is nodig. As ek jou gedagtes kan oorneem en jou gedagtes vertel wat ek wil hê jy moet doen en jy luister vir my, dan beheer ek jou lewe. En dis wat die bose wil doen. Hy wil jou uitkanselleer. So as jy nie jou gedagtes beheer deur onder beheer van die Heilige Gees te plaas nie, sal jy moeilik jou eie gedagtes kan onderskei en dis tog nodig dat ons dit doen. Goed, kom ons stap aan na ons volgende gedagte toe. Beoefen Christus se gesindheid. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Filippense 2 vers 5. Daar's verskillende maniere hoe mense gesindheid verander kan duidelik word. Een van hulle is lyftaal, nê. Die slim mense praat daarvan, hulle sê as jy na iemand se lyftaal kyk, hoef hy nie 'n woord te sê nie. 55% van jou kommunikasie is jou lyftaal. Hier sien jy twee vroue. Hulle het 'n afsydige gesindheid teenoor mekaar. Dis wat hulle liggaamstaal sê. Hulle het nie 'n saak met mekaar nie. So, met ander woorde, ek het hierdie illustrasie vir u gegee om te wys dat 'n mens 'n atmosfeer saam met jou kan dra. Jy dink net jy weet wat die atmosfeer van jou hart is. Maar as jy gees vervuld wil bly, moet jy sorg dat jy 'n skoon atmosfeer het. En ek gaan probeer om te verduidelik. 'N atmosfeer in u lewe kan wees soos wanneer daar 'n veldbrand is. Die rook word deur die wind gewaai. Voorheen sou nou net lekker skoon lug ingeasem het. Maar die wind waai nou die veldbrand se rook hier in jou huis in. Ek het al raas gekry omdat ek iets gebrand het terwyl iemand se wasgoed aan die wasgoed raak gegaan het. Toe ruik die wasgoed na die veldbrand. In elk geval, soos met die rook in die lug, is jy meer bewus van die veldbrand se reuk as van die vars lug wat jy inasem. En net so kan 'n mens 'n atmosfeer met jou saamdra. Soos byvoorbeeld een wat bekend is in die huwelik. Een waarin ek in my lewe al goed gelei het. En dit is die een van stilstype. Om jou te onttrek. Byvoorbeeld man en vrou het 'n verskil of 'n onrealistiese begeerte of 'n kwetsende woord tussen hulle. En dit laat die een van hulle ongelukkig voel. En dan raak die een wat ongelukkig is net buitengewoon stil. En man en vrou praat nie met mekaar nie, want daar's 'n atmosfeer van stilstype. Dis 'n voorbeeld van 'n gesindheid, 'n gekrenkte gesindheid wat homself terugtrek. Terwyl die woord sê
Die een moet die ander een hoër ag as homself. Vers 2 en 3. Vers 3. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydele eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Jy's dalk in 'n groep. En daar is iemand in die groep wat altyd beter weet. Wat nie kan aanvaar wat jy sê nie of wat iemand sê nie. Daar's 'n gesindheid van ek is beter as jy. Jy gaan nie tuis voel nie. Om neer te sien op ander wat nie bevoorreg is soos jy nie. Dit is net deel van jou lewe. Dit herinner my aan die tantes van Nantes, die ou hoogdrawende Julia, dink ek was haar naam, jare terug. Ek weet nie wie van julle daai storie geluister het nie, maar ek was 'n kind. Wat so uit die hoogte gepraat het, jy weet, en so beter was as die ander ene, in elk geval. Om neer te sien op ander wat nie bevoorreg is soos jy nie. Byvoorbeeld die atmosfeer van 'n kwaad mens. Wat bedoel ek? Die persoon tree op in alles of hy kwaad is. Die kwaai manier waarop hy praat. Die kwaai manier waarop hy reageer. Wanneer hy praat, voorwerpe neersmyt, deur oopbreek en toegooi, en hoe sy gesig oor die algemeen staan, is die atmosfeer van 'n kwaad mens. Sy geesvervulde lewe, wil lewe, moet jy die atmosfeer van Christus se gesindheid hê. Verveel ek nou vanmôre vir jy. Ek verveel u dalk, maar weet u, dit is die een van die groot probleme. Hoekom mense nie die geesvervulde lewe behou nie? 'N atmosfeer van iets, iemand wat nooit tevrede is nie. Altyd klagtes. Altyd ongelukkig met alles. Vind fout. Jy verstaan seker nou wat ek bedoel met atmosfere. Die vrug van die gees is liefde, vriendelikheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid, verdraagsaamheid ensovoorts. Die atmosfere wat ons van gepraat het, ontbreek die geur van Christus. Wat uit die uit moet kom. Dit is die gesindheid van Christus wat jy moet beoefen, sodat jy nie jou vervulling verloor nie. En dan stap ons aan na ons volgende gedagte. Beoefen 'n gesonde gebedslewe. 1 Tessalonisense 5 vers 17, bid sonder ophou. Ek meen, dit beteken nie, ek gaan nou aan mekaar praat nie. Dit beteken ek gaan ingestel wees dat as ek met die Here wil praat, dat ek dit maklik kan doen. Of as hy soos ons in die week verduidelik het, as hy iets op my hart druk, dat ek daarop kan reageer in gebed. So, Nehemia het geweet van gebed. Hy het geweet van skietgebede, daar op die muur, toe sê, dink aan my Here, kyk wat doen Tobias en Sanballe, dink aan my Here, een skietgebed, dankgebede, wanneer jy vir mense in die brestree, in die gaping gaan staan, vir hulle intree, hulle wat daar in moeilike omstandighede is,
Gebed is die slagveld, dit is nie 'n wapen nie. Dis die slagveld waar oorwinnings behaal word of by die gebrek daaraan neerlaag gelei word. En as jy 'n geesvervulde lewe wil behou, moet jy weet van 'n gesonde gebedslewe. En ek lees vir u wat sê Judas in sy 1 hoofstuk briefie vers 20. Maar julle geliefdes moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. Nou ek sê dit vir u en u mag dit dalk vergeet. Maar gebed het die aspoestertjie van die kerk geword. Gebed is nie welkom nie. Dis nie 'n voorkeur nie. Dis nie vir mense altyd belangrik om eers die Here te raadpleeg in gebed nie. So, as jy 'n geesvervulde lewe wil behou, sal jy ook 'n goeie gesonde gebedslewe moet hê. So, die geesvervulde kom op 'n plek waar hy bid, soos die Here die dinge op sy hart te druk. Daardie voeling is daar en die mens moet net sorg dat daai voeling daar bly. Ons stap aan. Leef in waarheid. Johannes 8 vers 32. En julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. Die wêreld waarin ons woon is hoofsaaklik gebaseer op leuns. Die Satan se mees kragtige aksie teen die mens is om die leuen aan die mens voor te stel, asof dit die waarheid is. Daarom het die mense erge probleme, want hulle glo sy leuen aan hulle, asof dit die waarheid is. En daarom is dit van groot belang, dat u die woord moet eet, die Bybel moet lees, die woord is die waarheid, julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal jou vrymaak. Onthou wanneer jy die woord lees, dan bære jy dit in jou siege. En wanneer jy daar 'n groot probleem het wat jy nie weet hoe jy moet aanpak nie, dan kom die dierbare Heilige Gees jou helper en hy haal daai woord uit. En hy sê hier, onthou jy, jy mag dalk nie die teksverwysing ken nie, maar jy ken die teks. Dit is wat ek nou vir jou sê, doen dit. Dan maak die waarheid jou vry. So om voortdurend geesvervuld te bly, is dit nodig dat die waarheid jou het. Verstaan jy wat ek sê? Dit help nie, ek het waarheid, maar ek leef dit nie uit nie. Maar as die waarheid jou het, dan het jy die waarheid gehoor, en jy het dit gevat, en jy leef dit. So, baie mense het die waarheid, maar die waarheid het hulle nie. Die waarheid beweeg hulle nie. Hulle hoor dit, maar hulle omhels dit nie. Laat toe dat die waarheid jou gryp, in jou lewe stuur, dan is jy vry en kan jy geesvervuld bly. So my boodskap aan u is die volgende, ons volgende gedagte. Wees geesvervuld. Ons leef in 'n moeilike wêreld. Selfs die geestelike wêreld is moeilik. Bly geesvervuld deur noukeurig jouself dop te hou. En onthou, jy is op God se tydlyn vir jou lewe. God is besig om herstel in jou lewe te bring. God is besig om jou die beeld van die Here Jesus in jou te herstel, naamlik
ware geregtigheid en heiligheid. Dis God se oorspronklike gedagte vir jou. Weerstaan alle versoekings wat na jou toe kom. Staan wag oor jou gedagte wêreld, onderskei waar kom daai gedagtes wat jy dink vandaan. Totdat dit 'n lewenswyse word. As jy die woord vat en jy oefen dit, mag dit dalk nog nie op daai stadium vir jou 'n lewenswyse wees nie. Maar wanneer jy daai lewenswyse so beoefen het, dat dit 'n deel van jou word, dan het dit 'n vermoë geword. En dan sal jy weet, hierdie gedagte is nie van die Here nie. Openbaar voortdurend die gesindheid wat Jesus Christus het. Wat sou die Here gedoen het as hy in my posisie was? Maak seker dat die gebedslewe kerngesond is en dat jy voortdurend in afhanklikheid van God leef. Maak waar het jou lewenswyse? En so, geliefdes, sal u die geesvervulde lewe kan bekom en kan behou. En God sal sy groot doel in jou lewe bereik. Amen. Ons Vader, ons sê vir u baie dankie vir u kosbare woord. En ons dankie dat u ons gelei het. En dat ons hierdie woord vanmôre kan omhels. Dat ons kan weet, die geesvervulde lewe is die beste soort lewe wat 'n kind van God kan leef. En dat ons moet waak, dat ons daardie lewe nie verbeer nie. Dankie dat u ons in staatsteller is. En dankie dat u ons by die geesvervulde lewe wil uitbring as ons nog nie is nie. En dat u ons wil help om geesvervuld te bly. In Jesus naam, amen.